Goeiedag en baie welkom bij die Praag YouTube kanaal. Moet asseblief nie vergeet om in te teken nie, onder rechts op die inteken blokkie kan jy bloot klik om te volg wat in ons land aangaan. Nou, 2 dae gelede het ek 'n video geplaas met die vraag waar gaan ANC korrupsie eindig? En intussen het ek weer verder nagedink oor hierdie hele aangeleentheid, hoe die ANC bezig is om ons land financieel leeg te suig. Hulle suig om leeg soos 'n lemoen. Nou, so pas gister het die nuus deurgekom dat die IMF gaan nou vir Suid-Afrika 71 miljard rand, ek dink dis omtrent 4.6 miljard dollar, leen. En soos ons weet, die kaders gaan onmiddellik weer op daardie fondse toesak. Daar gaan seker 'n gedeelte daarvan miskien rationeel aangewend word, hoewel dis te betwyfel onder hierdie bewind. Maar die res gaan weer in kaders se sakke verdwyn, in hulle vriende, familie, en hulle raak al hoe slimmer met die maniere waarop hulle hierdie goed doen. Waarskynlik gaan van die geld oorsee gekanaliseer word, soos ons gesien het met die Guptas. Hulle is al lang met hierdie type dinge besig. Maar nou, vandag beweer ek dat elke belastingbetaler in Suid-Afrika skuld reeds 1,2 miljoen rand. Nou, ek het so 'n paar somme gemaak. Ek sal nog dit met 'n een of ander meer traditionele ekonoom ook bespreek binnenkort. Ek sal iemand kry om mee te gesels, onderhoud met hom te voer, en dan kan ons verder ingaan op hierdie kwessies. Maar hoe het ek by hierdie 1,2 miljoen rand per belastingbetaler? Dit is geld uitgekom. Dit is geld wat die ANC reeds uitgegee het. Die skuld is daar, tans, op hierdie oomblik. Ons land skuld 3.6 miljard rand, 3.6 triljoen rand. Dink aan daai som, 3.6 triljoen rand. Nou, daar is op die internet 'n interessante bladsy met so 'n skuldhorlosie wat die hele tyd loop. En die skuld word natuurlik al hoe groter. Ek sal in die video ook so 'n paar grafieke plaas sodat jy 'n beter idee hiervan kan kry. Nou, hoekom sê, as 'n mens die som gaan doen per persoon, per inwoner van die land, dan werk hierdie 3.6 triljoen rand uit op 64.000 rand per persoon. Maar, natuurlik weet ons, dat 'n baie klein groepie mense uit die ongeveer 59 of 60 miljoen aanwesig is in hierdie land, 'n baie klein groepie mense betaal werklik persoonlike belasting. En as mens verder op ingaan, dan vind jy uit dat die amptelike syfer is dat slegs 3 miljoen mense uit die 60 miljoen betaal wesentlik persoonlike belasting. Hulle betaal trouwens 97% van alle persoonlike belasting in die land. En as 'n mens die 3.6 triljoen, dit is 3.600 miljard rand, dis hoeveel geld ons, die regering, hierdie staat, tans, al reeds skuld. Jy kan dit ook uitdruk as 3.600 miljoen miljoen rand. Dit is 'n kolossale bedrag geld. Dit skuld hulle reeds, en as mens daai bedrag deel deur die 3 miljoen belastingbetalers, dan kom jy uit op 1,2 miljoen rand wat elkeen van ons reeds skuld. Nou, baie belastingbetalers het dalk nie eers soveel geld op hulle balansstaat nie. Hy skuld nog geld op sy huis en sy motor en alles. Hy het waarskynlik nie eers 1,2 miljoen rand se bates nie, maar die ANC in sy wysheid het reeds soveel geld geleen
namens elke belastingbetaler. Nou, is daar seker mense wat gaan beweer dat, ja, nie maar die maatskappye belasting, betaal ook belasting, daar is BTW en smeer, is nie so erg nie. Maar as ons na die maatskappye se prentjie kyk, dan lyk het eintlik nog erger. Want volgens die amptelike syfers, slegs 24% van maatskappye in Suid-Afrika maak 'n wins. Die ander 76% breek of gelyk of hulle maak 'n verlies. Met ander woorde, hulle betaal geen belasting nie. 76% van maatskappye in Suid-Afrika betaal nie belasting nie. Dus hierdie 3 miljoen persoonlike belastingbetalers en die 24% maatskappye of korporatiewe, noem hulle dan korporatiewe belastingbetalers, maatskappye belastingbetalers, hulle gaan hierdie 3.6 triljoen rand wat die land skuld 'n model. Nou, mens weet ook dat hierdie maatskappye is ook nie onder 'n kalkoen uitgebroei nie. Baie van hulle, veral die multinasjonale maatskappye en so meer, hulle sorg dat hulle net so gelyk breek in Suid-Afrika en hulle laat hulle winste in oorseese lande waar daar lae belasting koers is, hulle laat die winste daar opkoop. Trouwens, ons het gesien hoe Naspers, die maatskappye op die aandelebeurs, wat seker tot onlangs die grootste waarde van enige Suid-Afrikaanse maatskappy gehad het, hulle het nou hulle hoofnotering verskuif na Amsterdam toe. Hulle is nou 'n Nederlandse maatskappy met die naam Prosus. En in Nederland is daar geen dividendbelasting nie en ook baie lae maatskappybelasting. Met ander woorde, hulle gaan nie meer belasting hierso betaal nie. Hetzelfde geld vir is weet heel ander maatskappye. Ook binnen in die Naspers groep, hulle het nou multi-choice. Waarvoor al die Afrikaners elke maand 1000 rand betaal om rugby te kyk. Hulle het hulle nou apart genoteer, maar multi-choice, een groot deel van hulle hele operasie is in Dubai gesetel, wat ook een belastingparadijs is. Hulle betaal nie daar belasting nie. Dus, uiteindelik gaan het ons wees wat hierdie kolossale bedrag moet terugbetaal. Terwyl die kaders, Ferraris ry, Porsches ry, hulle koop hierso in Johannesburg en Pretoria, hulle koop huise hierop by die 10 miljoen, 20 miljoen rand. Hulle is eenvoudig besig om hierdie partytjie nou tot die uiterste toe te voer, terwyl die land reeds, so te sê, bankrot is. Nou, daar is nou mense, ek denk onder andere ou R.W. Johnson. Nou, R.W. Johnson is 'n Engelsman, hy kan nie eers Afrikaans verstaan nie, maar hy gee my uit vir 'n groot kenner. Hy was eers 'n Marxist gewees, maar nou is hy so semi-liberaal, ek weet nie, hy het baie kritiek te lewer op die ANC. Maar hy plaas sy hoop daarop dat Suid-Afrika uiteindelik so baie geld gaan skuld en aan die IMF en die Wêreldbank en wie ook al, dat die IMF en die Wêreldbank wat in Washington gesetel is, dat hulle beheer gaan neem oor die ekonomiese bestuur van die land en hulle gaan dan, soos die ou regering gemaak het met die tuislande, hulle gaan dan vir die, hierdie eintlik, wel hy het reeds gesê, R.W. Johnson, dat Suid-Afrika onder die ANC is 'n groot bantoestand. Jy onthou die woord wat Engelse gebruik het om nou die spot te drijf met die oud-thuislande, die bantoestand. So, en volgens R.W. Johnson in Suid-Afrika nou 'n groot bantoestand. En die groot bantoestand onder die ANC gaan nou beheer word vanuit Washington deur die IMF en die Wêreldbank. En dan gaan dinge nou beter gaan. Alhoewel, daar is nou nog 'n element wat iemand ag moet neem, want hierdie staatsskuld van 3.6 triljoen rand, wat reeds, as mens die som gaan maak, omtrent 65%
van ons bruto nationale product verteenwoordig. Met andere woorde, dit wat die staatsskuld is reeds 65% van die totale economie van die land. En hy is besig om te stijg en nou so in juni was daar een berig in Bloomberg. Ek sal die skakels na van hierdie goed onder in die beskrywing van die video plaas en kan hier dit gaan oplees. Dit is nie goed wat ek uit my duim suig nie, dis feite. Daar was een berig in Bloomberg gewees en hulle het blijkbaar een dokument gesien van Tito Mboweni waarin hy aantoon dat die staatsskuld as 'n persentasie van die BNP gaan stijg tot 100% oor die volgende paar jaar. Met andere woorde, die 3.6 triljoen gaan nog 5 of 6 triljoen rand word. En dan gaan elke belastingbetaler hierdie arme 3 miljoen mensies wat hulle best probeer om te oorleef te midde van al hierdie negatieve wetgeving, die geweld, die wanbestuur, die korrupsie. Hulle gaan dan elkeen 2 miljoen rand skuld. By wyse van, ja, hulle aandeel in die staatse skuld, wat hulle nou op een of ander manier sal terugbetaal. Dus Suid-Afrika stuur af op financiële ramp. Dit is nie volhoubaar nie, maar ek plaas nie my hoop, anders as Adrian Johnson en sy mere alwyses vanuit die Anglosfeer, wat dink dat hulle alles weet. Ek plaas nie my hoop op Washington en die Wereldbank en die IMF nie, want hulle kan nie eers daar in Amerika vir hulle eie Afro-Amerikaners sê om op te hou om die winkels te plunder. Nou hoe op aarde gaan hulle hierdie bende wat ons regeer, hoe op aarde gaan hulle nou vir hulle kan voorskrifte gee oor hoe hulle die land moet regeer? Nee, hulle gaan maar net aangaan soos wat hulle aangaan. Hulle gaan verdere korrupsie pleeg, hulle gaan verder verkeerde besluite neem, hulle gaan verder vir SAL subsidieer, want daar is 'n paar kaders wat nog nie die lugredery wil melk, en daar is ander kaders wat nou die Eskom steeds wil melk. Hulle gaan maar aangaan soos hulle aangaan. Dus ons sal self ons eie planne moet maak om te sorg dat hierdie ding, die bankrotskap van die staat, nie elkeen van ons bankrot gaan maak. Ons sal moet sorg dat ons bates na die buitenland te verplaas en dat een mens moet liever net skuld in Suid-Afrika hee, jy moet skuld op jou huis, op jou motor, op alles hee, en parkeer jou geld of enige kontant dat jy hee in die buitenland, en ons gaan daar moet werk om het al hoe makkeliker vir mense te maak om dit te doen. Dus, ons sal hierdie situasie baie mooi moet opbou, die gemiddelde ou daar buiten, en die hoofstroom media skryf nie eintlik veel oor hierdie goed nie. Dit so hier en daar weggebere in die finansiële nuus, of mense wat nou Bloomberg lees en 'n paar ander finansiële publikasies, hulle is bewus daarvan, maar die man op straat daar buite, hy is salig onbewus van hierdie groteske finansiële wanbestuur en orgie van korrupsie en wanbesteding wat in die land plaasvind. Die hoofstroom media gee nie daaroor om nie, baie van daai hierdie joernaliste verstaan dit ook nie, en hulle is net besig om nog steeds, jy weet, lofsange aan te hef oor demokrasie en die grondwet en Madiba en Cyril. Dus, hulle gaan nie daaroor berig nie, maar ons sal dit moet ontleed en moet dophou. En om daardie rede, teken asseblief in op die kanaal as jy nog nie so gemaak het nie. En tot volgende keer, en dankie dat jy gekyk het. En dan maak ons weer so, en ek gaan beslis 'n ekonoom vind, wat ook weet waarvan hy praat, waaroor ons 'n bietjie verder kan stoei oor hierdie soort kwessies. Tot ziens.